Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar in alle wysheid. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onse Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, kom ons luister na die wet van die Here, soos Paulus dit vir ons opsom in Romeine 13. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens liefhet, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie, daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Wanneer ons onsself aan die eise van God se wet meet, weet ons dat ons skuldig staan teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons dan nou ons skuld bely. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons het sopas ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Broers en susters, voordat ons nou uit die woord van die Here gaan lees en na die prediking gaan luister, kom ons word stil in gebed. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie dat ons in hierdie oggend weer die voorreg kan hê om in U huis by mekaar te kan wees. Dankie Here dat ons in die afgelope week kon kennis neem daarvan dat U Heilige Gees oor ons uitgestort het en ons sodoende in staat gestel het om waarlik te kan lief hê. Om te kan lief hê soos wat U van ons verwag. Here, wil U gee dat ons dan nou, wanneer ons in hierdie erediens by mekaar is, ook weer so deur U Heilige Gees geïnspireer sal word, dat die Gees ook voortaan ons gedrag sal bepaal. Dat ons in ons lewens, hoe langer, hoe meer, ook die vrugte van die Heilige Gees sal voortbring. Bo alles die liefde wat ons as 'n hegte eenheid, gemeenskap van gelowiges in Jesus Christus saambind. Leer ons om te vergeef, soos wat U vergeef het. Leer ons geduld, soos wat U met ons geduldig is. En gee dat daar ook onder ons hartlike meelewing en goedheid sal wees.
Here, hierdie dinge weet ons is nie uit onsself nie. En daarom bid ons gelowig en in diepe afhanklikheid van U, dat U deur U Heilige Gees dit in ons sal werk. Amen. Broers en susters, ons skriflesing vanoggend is uit Kolossense hoofstuk 3. Ons gaan daar vanaf vers 5 tot 17 saam lees. En ek het gekies dat ons dit uit die nuwe direkte vertaling lees. Dit is die amptelike vertaling van die Bybelgenootskap van die Bybel in Afrikaans, wat vanjaar in Oktober bekendgestel word, amptelik bekendgestel word. En ek het gekies vir hierdie weergawe van die teks, hierdie vertaling van die teks, omdat dit myns insiens baie naby aan die oorspronklike Grieks is, en veral die aan- en uittrek van klere metafoor baie duidelik in hierdie teks na vore kom, wat in die 1983 vertaling so effens verlore geraak het. En daarom dan my keuse vir die nuwe direkte vertaling. Kom ons lees dan nou uit Kolossense hoofstuk 3 vanaf vers 5. Daarom moet julle daardie deel van julle wat op die aardse gerig is, doodmaak. Seksuele losbandigheid, onreinheid, welis en slegte begeertes, en ook gierigheid, wat afgodediens is. As gevolg van sulke dinge kom die straf van God oor die seuns van die ongehoorsaamheid. Ook julle het vroeër daaraan meegedoen, toe julle nog onder hulle geleef het. Maar raak ook julle van al hierdie dinge ontsla: woede, driftigheid, kwaadwilligheid, lastering en onwelvoeglike taal wat uit julle mond kom. Moenie vir mekaar lieg nie, aangesien julle die ou mens en sy gewoontes uitgetrek het en die nuwe mens aangetrek het, wat tot volle kennis na die beeld van sy Skepper vernuwe word. By die nuwe mens is daar nie onderskeiding soos Griek of Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar, skiteer, slaaf of vry persoon nie, maar Christus is alles in almal. Daarom, omdat julle God se uitverkore heiliges en geliefdes is, beklee julle self met innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Verdra mekaar, en as enige iemand 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle mekaar ook vergewe. Maar beklee julle, bo en behalwe al hierdie dinge, met die liefde, wat die band is wat julle volmaak saambind. Verder, laat die vrede van Christus in julle harte regeer. As lede van een liggaam is julle juis daartoe geroep, en wees altyd dankbaar. Laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid, deur met dankbare harte psalms, lofgesange en geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al doen, in woord of daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Onse dierbare hemelse of daad, doen dit alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Tot sover ons skriflesing. Geliefdes, gelukkig is elkeen wat die woord van die Here hoor, dit glo en ook daarvolgens lewe. Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit wil vir my voorkom of modes en klere sedert die antieke tye reeds 'n ongelooflik belangrike rol in die skep van indrukke gespeel het. Die vere maak die voël, lui die spreekwoord. En dit is so waar van die wêreld waarin ons leef. Voorkoms en eksterne betrekkinge is die alfa en die omega. Voorkoms
voorkoms skep ook reeds by ons bepaalde verwagtinge. Wanneer 'n bankamptenaar in Europa 'n pak en 'n das aan het, skep dit die indruk dat my swaar verdiende geld veilig in hierdie persoon se hande is. En nie een van ons wil in die hande van 'n chirurg wees, wie se wit jas soos die van 'n slagter lyk nie. Voorkoms is die eerste en allerbelangrikste aanduiding van 'n persoon se beroepsetiek. Ja, onder die vuil en verslete klere is daar dalk 'n onkreukbare karakter. Maar die sielkundiges se navorsing het daarop gedui dat mens binne 10 minute, binne 10 sekondes, 'n indruk van 'n nuwe persoon wat jy pas ontmoet het gevorm het. Ek onthou dat daar 'n modeadvertensie in my tienerjare was wat gesê het: "Dit maak nie saak dat jy liefdevol en dierbaar aan die binnekant is nie. Niemand gee om nie. Jy het 10 sekondes. Moet dit nie opmors nie. Let op wat jy aantrek." Sommige maatskappye het hulle eie uniforms of die logo van die maatskappy verskyn iewers op die uitrusting, want die klere verteenwoordig reeds iets van dit waarvoor hierdie onderneming staan. Korporatiewe beeldbou is vandag 'n spesialistveld. As uiterlike voorkoms in die alledaagse wêreld so hoë prioriteit is, en dat dit selfs in die antieke wêreld so was, soos blyk uit die metafoor wat ons outeur hier gebruik, dan is die uiterlike handelinge van gelowiges 'n baie ernstige saak. Watter indruk skep ons as Christen gelowiges? Waarin en waaraan erken mense ons identiteit as Christen gelowiges? Wat sal ons graag wil hê die mense wat van buite na ons kyk, moet hulle oor ons sê? Verse 12 tot 14 van ons geleesde gedeelte stel die identiteitsmerkers, oftewel die kentekens waaraan Christengelowiges erken behoort te word. Wat die literêre soort van hierdie perikoop aanbetref, is dit wat in die antieke wêreld resorteer onder sogenaamde deuglyste of morele kodes, wat dikwels in die literatuur van die filosowe voorgekom het. En in hierdie teks het 'n outeur gewoonlik 'n lys ondeugde daargestel, en dit is die goed wat hy wou hê sy hoorders of lesers ten alle koste moes vermy. En dan die lys met die deugde wat hulle ten alle koste moes nastreef. En dan gebruik die skrywers van die Nuwe Testament hierdie literêre vorm om iets van die Christelike boodskap daarby te inkorporeer. En dan noem die skrywer hierdie deugde: meelewendheid, goedgesindheid, nederigheid, sagmoedigheid, verdraagsaamheid, vergewensgesindheid en liefde. Dit is die dinge wat die outeur baie graag in die gemeentelewe van die Christengemeente in Kolosse wil sien. Eienskappe wat die gemeentelike lewe sal dien en tot diens van my medemens is. By die aanhoor van hierdie teks loop ons in die prediking die gevaar om in 'n moralisme te verval. En dit is iets waarvoor ons in die hervormde kerk 'n bietjie allergies is, en van studente daaraf word dit baie sterk afgewys. Want wanneer die morele eise wat aan gelowiges gestel word, aangehoor word, dan maak dit ons eintlik moedeloos. Want wanneer elkeen van ons onsself eerlik in die lig van God se eis ondersoek, dan kom ons tot die besef dat ons selde by hierdie eienskappe uitkom. En dan wil ons die Bybel net daar toemaak en erken dat ons glad nie hierby gaan uitkom nie. Dis vir ons
'n menslike onmoontlikheid. Hierdie teks vra te veel van my. So volmaak is ek nou maar eenmaal nie. Maar broers en susters, juist daarom gaan die Nuwe Testament baie uniek met deeglyste of morele kodes om. Hierdie imperatief of opdrag wat aan die gemeenskap van gelowiges gerig word, staan nooit los van die indikatief, wat iets sê van wat God is, wat God doen, of wat God reeds gedoen het nie. Dikwels is die imperatief en die indikatief selfs so verweef dat mens dit moeilik uitmekaar uit kan hou. Verlede week in die prediking het Dominee Steenekamp 'n teks uit Efesiërs 1 hanteer, wat by uitstek so indikatief is. Die teks het begin deur te sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Hierdie teks het 'n feitelike geloofswaarheid daargestel. Dit wat Christen gelowiges as hulle waarheid bely. God is die een aan wie die lof toekom. Selfs in 'n vyhandige heidense wêreld, soos die een waarin die gemeente in Efese hulle self bevind het. En dan het hierdie teks die verdere onteenseglike en ondubbelsinnige stellings gemaak, wat waar is oor die werking van God en sy openbaring van homself as die mystieke drie-enige wese, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En Dominee Steenekamp het in sy prediking baie sterk klem gelê op die geloofswaarheid en die belangrikheid daarvan dat ons as gelowiges juis in hierdie tyd van onsekerheid en paniek aan hierdie waarhede moet vashou. En dit was so korrek en gepas vir Triniteitsondag 2020. En daarom wil ek vanoggend in die prediking as dit ware aangaan waar Dominee Steenekamp opgehou het. Deur te sê dat as dit dan onteenseglik ons geloofswaarheid is, dat ons gered word op grond van die genadige verlossing van die Here Jesus Christus, wat op mystieke wyse aan ons bemiddel word deur die Heilige Gees, dan behoort u en ek tog 'n bepaalde reaksie daarop te toon. In my voorbereiding vir die prediking het ek op hierdie pragtige beeld afgekom. En dit is die van die transformasie van 'n skoenlapper. Ons almal weet dat 'n skoenlapper eens op 'n tyd 'n vet, lelike, harige rispe was, wat homself in 'n kokon toegespin het. En dan op 'n dag uit hierdie kokon kom die mooiste, mees onbeskryflik kleurvolle skoenlapper na vore. Die ou lelike wurm sterf en die nuwe pragtige skoenlapper word gebore. En dit is presies wat deur die versoeningsdood van Jesus Christus met elke gelowige gebeur. As sondaars is ons vergelykbaar met hierdie vet, lelike, harige rispe. Maar omdat Jesus Christus vir ons sonde gesterf het en daarna uit die dood opgewek is, staan ook u en ek op as nuwe mense, pragtige, kleurvolle skoenlappers. En daarom, op grond van hierdie wonderbaarlike goddelike ingrype in ons diepste menslike wese, is daar nou dinge wat eenvoudig nie meer by gelowiges pas nie, en ander dinge wat ons by uitstek moet definieer. Ons moet onthou, hierdie metamorfose is die indikatief. Met ander woorde, dit is die feitelike waarheid. U en ek is verlos. U en ek is begenadig en vergewe. Ons het
Christus die saligheid verkry. Ons is nuwe mense. Dis alles dinge wat die Here God op wonderbaarlike en onbegryplike wense, maniere in sy groot almag beskik het. Dit het niks met ons betrokkenheid te doen nie. Maar dis eenvoudig hoe dit is. En omdat u en ek nou skoenlappers is, moet ons nou soos skoenlappers begin optree. Skoenlappers het pragtige kleurvolle vlerke en daarmee moet hulle vlieg. Hulle moenie meer soos wurms op hulle maag op die grond rondkruip nie. Geheilige, uitverkore geliefdes van Jesus Christus moet nou optree soos geheiligde, uitverkore geliefdes. Die eienskappe wat die outeur van die Kolossense brief hier noem, is interessant genoeg ook eienskappe waarmee God elders in die Bybel beskryf word. God vergewe, God is liefde, God is lankmoedig en barmhartig. Maar hierdeur sê die outeur allermins vir ons dat ons God nou moet namaak, want dit sal ons nooit kan doen nie. Nee, die opdrag moet in samehang met vers 12 gelees word, wat die indikatief is. Julle is die uitverkore geheiligde volk van God, wat hy baie lief het. Dis die waarheid. En as dit dan so is, dat die gemeenskap van gelowiges hierdie uitverkore volk van God is, wat hy innig lief het, dan moet die geloofsgemeenskap hierdie eienskappe vertoon. Ons is heilig, uitverkore, geliefd. Heiligheid beskryf daardie verbondenheid wat ons as gelowiges met Jesus Christus het. Almal wat deur die doop aan Jesus Christus verbind is deur hom geheilig. Die woord uitverkore is daardie Ou Testamentiese begrip wat dui op die besondere status wat die volk Israel deur die verbond by God gehad het. Ons weet dat in die Nuwe Testament is dit nie meer uitsluitlik die status van die volk Israel nie, want dit is nou waar van almal wat in Jesus Christus glo. Die verbondsvolk of ware Israel is die gemeenskap van gelowiges in Jesus Christus. En dan word dit belangrik, dat wanneer die outeur dan nou die imperatief inlei, dan gebruik hy die woord beklee. Beklee julleself met die nuwe mens. 'n woord wat in die Griekse konteks by uitstek met die aantrek van klere te maak het. En broers en susters, nou moet ons nie vir 'n enkele oomblik dink dat dit noodwendig beskrywend was van hoe die gemeente in Kolossense daar uitgesien het nie. Ons moet nie die fout maak om te dink dat hierdie eienskappe wat die outeur hier noem, alreeds die stand van sake in daardie gemeente beskryf. Want as dit so was, sou dit nie vir die outeur nodig gewees het om weer hierdie opdrag vir hulle te gee. So hierdie imperatief dui juis daarop dat die gemeente nog nie hierby uitgekom het. En dit kan vir ons dalk bemoedigend wees. Ons is nie nodig om onsself met die vroeë kerk te vergelyk en dan in so 'n mate neerslagtig te word dat ons nooit by hierdie morele standaarde sal uitkom nie. Uit hierdie imperatief kan ons eerder aflei dat dit maar net so moeilik vir die vroeë kerk was en net so onmoontlik om hierby uit te kom as wat dit vanoggend vir ons klink. Dan, na hierdie deuglys, kom die belangrikste een in vers 14 na vore. Dit is die liefde. Die liefde is die band van volkomenheid, wat al hierdie bogenoemde deugde tot volmaakte eenheid saambind. En as uitbouing van hierdie beklee of aantrek metafoor, is
dat die liefde die band of die gordel genoem word, wat al hierdie dinge aan mekaar hou. En so beskou is die lyfband of die gordel eintlik die belangrikste kledingstuk, omdat dit alles by mekaar hou. In die Grieks-Romeinse samelewing waar tydens hierdie brief geskryf is, het die meeste volwasse mans 'n toga gedra. En 'n toga was maar 'n stuk linnedoek wat om 'n mens se lyf gedrapeer is. En sonder 'n gordel of 'n lyfband het hierdie kledingstuk afgegly of het dit maar soos 'n meelsak aan 'n mens gehang. Die gordel of die lyfband was dus onontbeerlik. En daarom is dit juist so betekenisvol dat hierdie outeer die liefde as die lyfband beskou waardeur alles bymekaar gehou word. Liefde is nie maar net nog 'n deeg nie. Liefde is dit wat bo alles en in elke konkrete lewenssituasie nagestreef behoort te word. Liefde bepaal hoe hierdie geloofsgemeenskap met mekaar moet omgaan. Liefde, soos wat ouderling de Tooy dit vir ons uit Romeine 13 voorgelees het, is die vervulling van die wet. En vir gelowiges beteken dit dat daar 'n nuwe bedeling in terme van morele kodes aangebreek het. In plaas daarvan dat daar 'n ellelange lys van reëls is wat ons moet nakom, is daar nou net een. Jesus Christus het self in sy evangelies gesê, daar is net een gebod, die dubbelgebod van die liefde. Liefde vir God en liefde vir my medemens. En uiteindelik word dit dan elke gelowige se persoonlike verantwoordelikheid om die keuses in elke konkrete lewenssituasie te maak. Om te sê wat sal nou die liefdevolle optrede in hierdie spesifieke omstandigheid wees. En daarom is liefde nie net 'n eis of 'n opdrag nie, maar 'n alles oorheersende, alles bepalende, grondliggende lewensingesteldheid. Die hoogste morele maatstaf. As ons dan gaan kyk na die belydenisskrif van die Heidelbergse Katekisme en sy 3 indelings van sonde, verlossing en dankbaarheid, dan is die uitdrukking van 'n gelowige se dankbaarheid juis hierdie lewenshouding van liefde. Dis nie afhanklik van 'n hoogtepunt of 'n emosionele ekstase. Dis 'n lewe van dankbaarheid in 'n konstante ingesteldheid van liefde wat my lewenshouding bepaal. Dit moet deurlopend van aard wees, want dit is die uitdrukking van die wil van God. Want God het ons so lief gehad. En hierdie mens vir wie God lief is, antwoord met dankbaarheid in liefde. Die hele betoog van hierdie geleesde gedeelte word so gestruktureer dat die liefde in die klemposisie is. Goddelike, selfverlonende liefde is waaroor dit gaan. 'n Onvoorwaardelike aanvaarding van my medemens, met al sy of haar positiewe en negatiewe eienskappe. 'n Liefdevolle toewending, sonder enige persoonlike belang, maar ter wille van die welstand van die ander. Dit gaan ook om aanvaarding van wederkerige verantwoordelikheid vir mekaar. As lede van die gemeenskap van gelowiges lewe ons nie meer vir onsself nie, maar ter wille van die ander. Die fokus verskuif van myself na my naaste. En die vervulling wat ek self hierdeur ervaar, is eintlik maar net 'n aangename neeweffek. Want dit gaan nie oor my selfaktualisering nie, maar oor die van my naaste. Ek sien my medemens as my ewemens raak. Die een wat op gelyke vlak teenoor my staan. En daardie mens moet ek
leer raak sien, soos wat God hom of haar raak sien. Iemand wie ek moet ag, as synde iemand wat dieselfde liefde en genade van God ontvang het, as ek. Een met wie God net soveel oneindige geduld het, as met my. Dit vra bewussyn dat ek sal besef, soms is ek die een wat ander se geduld beproef. Dit vra dat ek soms my medemens in liefde sal verdra, omdat daar oomblikke is waar ek aan die einde van my beperkinge kom en staat maak daarop dat my medemens my verdra. Dit vra dat ek sal vergewe, want daar is omstandighede waartydens ek hoop dat my medemens my onnadenkende optrede sal vergeef. Maar broers en susters, baie belangrik, hierdie liefde kom nie uit onsself nie. Menslik gesproke bly dit 'n onmoontlikheid en 'n ewig ontwykende ideaal. Die mens kan alleenlik krag en energie vind om liefdevol met die medemens om te gaan uit ons liefdevolle verhouding met die Here God self. Ons motivering tot liefdevolle optrede is niemand minder nie as God self. Die hele Heilige Skrif getuig van God se wese as niks anders nie as liefde. En as mense is ons alleenlik tot liefde in staat wanneer ons onsself erken as mense wat deur God liefgehê is. Ons moet ten eerste verstaan dat God ons tot die uiterste toe lief gehad het. En dan is ons hoegenaamd in staat om te kan lief hê. Dit is die indikatief wat die imperatief motiveer. Omdat God lief gehad het, moet ons lief hê. En so word liefde die dryfveer agter elke morele handeling van 'n Christen gelowiges. Wanneer ek as sondaar met leë, uitgestrekte hande voor God kom staan en sê, Here, hier is ek. Uit myself kan ek nie, maar maak my vol met U liefde, sodat ek kan lief hê. En laat dan toe dat die Heilige Gees my van binne nuut maak. Want liefde maak dat ek in gemeenskap met God en met my medemens kan leef. Dis nie iets wat mense stig of tot stand bring nie, maar wat God stig. Dis nie iets wat ons skep nie. Dis nie ons prestasie nie. En daarom kan liefde ook nie uit teesin of dwang geskied nie. Maar geloof in die drie-enige God. En ons ervaring en bewuswording van God se liefde vir ons, dring ons daartoe om ook te kan lief hê. Liefde word nie betoon sodat ons salig kan word nie, of die verlossing kan ontvang nie. Nee, dit is die gevolg van die bewuswording van ons verlossing en saligheid, wat ons reeds op grond van Christus se genade ontvang het. Geliefdes, ek het vroeër verwys na Dominee Steenekamp se prediking van verlede week en sy aksent op geloofswaarhede waarin ons in hierdie onseker tye moet vashou. En wanneer u en ek dan hierdie geloofswaarhede ons eie gemaak het en saam met die kerk van alle eeue bely dat dit ook ons eie persoonlike geloofswaarheid is, dan is die volgende stap dat u en ek dit konkreet sal leef. Geloof moet in dade vergestaal word, anders is dit nutteloos en leeg. Jesus Christus self het vir ons kom wys dat woorde wat nie uitmond in dade nie, arm is. En dade wat nie deur die woord van God geïnspireer is nie, is net so leeg. Die skrywer van die Kolossense brief maak dit nou van toepassing op die praktyk van gemeentewees in 'n vyhandige en heidense wêreld.
Mag die Heilige Gees ons die krag en die onderskeidingsvermoë gee om te weet hoe ons kennis van God en die waarheid wat ons in die geloof bely in hartskennis sal omskakel, sodat ons as nuwe en verloste mense kan leef. Amen. Kom ons dank saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend in die prediking weer kon hoor dat U die God van liefde is. Die God wat homself by uitstek aan ons openbaar as die God van genade, barmhartigheid en lankmoedigheid. Dankie dat U soveel geduld met ons openbaar, met ons menslike tekortkominge. Dankie dat U ons ten spyte van ons sondigheid, geheilig het, uitverkies het en liefgehad het. En nou wil ons bidend in diepe afhanklikheid van U vra, dat U deur die werking van die Heilige Gees ons nuut sal maak, sodat ons ook meer geduld, meer vergewensgesindheid en bo alles meer liefde sal openbaar, teenoor hulle wat die naaste aan ons is, teenoor ons broers en susters in die geloofsgemeenskap, teenoor hulle wat elke dag 'n appel op ons geduld maak, want in die wêreld daar buite is ons die verteenwoordigers van die waardes van die koninkryk, en dalk die enigste kontak wat 'n wêreldling het met die liefde van God. Mag ons hierdie heilige taak en roeping nooit vergeet nie. En wil U ons die krag en die genade gee om werklik te lewe as mense wat nuut gemaak is en hoe langer hoe meer na die beeld van ons Skepper vernuwe word. Amen. Broers en susters, ons slotgesang vanoggend is gesang 527, waartoe ek 'n poging gaan aanwend om dit vir U voor te sing, en ouderling Malan sal van agter af met sy sterk stem my hierin ondersteun. Kom ons luister dan nou terwyl U net so bly sit na gesang 527. Nooit zal
ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly, elke oomblik van elke dag. Amen.